uit pad, maar hulle was drie gewees. En hy middag 1 uur toe ek terugkom van FemtaByte toe, toe 1 uur blaas, toe sit ek in my vriendin so op die bed. En daai tyd, toe sê die Here vir my, jy gaan 'n plek kry en die plek se naam gaan wees Hope. Toe vra ek wat, want ek het nie 'n klou gehad, ek het gedink as kinders wat ek gaan agterkyk en die welsyn gaan hulle vat. En hy sê vir my, Hope, a new hope in me, a new future. En as ek vandag terugkyk na 9 maande en sien wat het hy gedoen, dan sê ek net, Here, U is awesome in U lewe. En dis hoe die naam gekom het, Hope. En hierdie is 'n healing ministry. Ons, ek fokus dat hierdie kinders herstelwerk, heel werk, en dat ons na die ouers gaan werk. Want die Here is 'n restorer. Hy is nie een wat gesinne uit mekaar skeer is die werk van die duiwel. So die Here wil gesinne heel maak, sodat hulle weer na volgende gesinne toe kan minister.